Ek's Katie Boysen, fasiliteerder op Neethlingshof vir die Anna Foundation vir die afgelope 16 jaar nou. Ek werk met kinders van graad R tot en met graad 12 waar ons help met huiswerk, take en ook waar die kinders in watter gebied hulle ook al sukkel mee by die skool, want daar is baie kinders in die skool, so daar word nie eintlik aandag gegee een op een aan die kinders nie. Die kinders wat by my in die nasorg is, kom actually uit die crèche uit tot en met naskool na my toe. En vir ons gemeenskap, vir ons ouers help dit baie, want baie kere dan is daar nie tyd in die aande om te help met huiswerk of met take nie. Dis hoekom ons by die naskool vir die kinders help soveel as wat ons kan. En hulle geniet dit regtig om na skool toe te kom. Ons naskool begin byvoorbeeld 3 uur, 2 uur wag hulle al en hulle is opgewonde en hulle wil kom, want by die naskool kry hulle liefde. Hulle kry daardie aandag wat hulle nie altyd by die huis of by die skool kry nie. Hulle geniet dit om by ons te wees en die naskool beteken vir ons so baie en hulle leer regtig, soos ek sê, want jy sien die groei in die kind elke dag.